Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek het op 'n stadium met ons so 'n bietjie gepraat, maar sê as ek na my verlede kyk, dan getuig my verlede van die Here se getrouheid. Ja, en jy kan dalk ook vandag so iets sê en met daai gedagte, nê, dink ek sommer net aan die Here se genade. Hoe oorvloedig, nê, die Here se genade oor ons mag wees. En Hebreërs help dalk vir my om so iets daarvan te beskryf. Hebreërs 4 vers 16. Kom ons gaan met volle vrymoedigheid na die troon van ons genadige God. Hy sal aan ons sy ontferming en genade bewys. Hoe wonderlik is dit nie dat ek en jy die voorreg mag hê om tot by die troon van die Here te mag beweeg. Ja, omdat Christus dit vir ons bewerkstellig het. Ja, sodat ek en jy vrye toegang mag hê en ook mag weet dat die genade van die Here bly vir my en jou ook genoeg. En dat ons as ons so by sy troon mag wees, ook iets van daardie oorvloedige genade mag beleef. Kom ons bid saam. Here, ons Here, dankie. Dankie vir die voorreg wat U my aandoen om my vrye toegang te gee as U kind om tot by U troon te mag wees. Here, dat ek die voorreg mag hê om self met U te kan praat. Here, dat ek die voorreg mag hê om oorvloedig te kan deel in die genade wat U vir my skenk so onverdiend. Dankie, Here. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag jy daardie genade van die Here in jou, om jou ervaar, beleef, voel en mag dit jou lewe verryk. Mooi bly.